Goeiedag, lieve vrienden. Ik hoop dit gaan met jou baie goed, daar waar jy is. Ek glo dat een of ander tyd sal ons wel by mekaar kan kom op een of ander manier. Die kerk is bezig om te onderhandel met die regering, kleiner groepe geloofsgemeenskappe by mekaar kan kom, so ek hoop daar kom goeie nuus uit dit uit. Dan verjaarsdag hierdie week is Annabel Smit, Chanel Keizer, Kobus Brimmer, André Nortier, Karleen Bronkhorst en Benny Potgieter, baie geluk met julle verjaarsdag en mag die Here vir julle 'n besonderse mooi dag gee, maar ons bid vir julle die seën vir die nuwe lewensjaar toe en dat die Here julle sal seën met gesondheid. Onder lief en leed is Petro Keefe wat geopereer is die week. Piet, en het gaan goed met haar. Piet van Niekerk wat in die hospitaal steeds is, dat ons sal dink in gebed aan hom. Ook so Andrew Kombrink, wat ons met intree in gebed, wat dit nie meer goed gaan nie. En dan ook aan Elise Fleming en haar familie, met die afsterwe en die begrafnis van Frikkie dan die week, dat ons asseblief aan hulle sal dink ook. En dan so iets wat ons daarom kan deel wat het mee goed gaan, is of ons bid dat het sal goed gaan, is Janista en Moos van der Westhuizen, se baba wat vrijdag 5 juni gebore word, dat ons vir hulle sal intree in gebed. En nou wil ek vir jou so vra, ek hoop jy is deel van die Pinksterdienste ook, ek sal elke dag vir jou die link, ek weet nie wat die mense het in Afrikaans nie, sal ek vir jou stuur om in te skakel daarop. Vandagse thema is, vandagse thema is kind van God, altyd kind van God, kan een mens jou kindskap met die Here verloor, en dan, natuurlik, maandagaandse thema, wat ons gaan volg is, is dit so dat mens naderhand so in 'n stuk selfvertroue kan ingaan, dat dit jy meer op jouself kan reken en dat jy nie meer op God regtig reken nie. En is dit moontlik en is daar sulke voorbeelde in die Bybel, want my vriend, ek wil nie hê jy moet jou geloof verloor in hierdie tyd in die Here nie. Maak nie saak waar ons is en hoe ons is nie, as daar een ding is wat ons in hierdie Pinksterreeks moet by uitkom, en dit is oor Godse getrouheid en sy liefde vir ons. So moet dit nie mis nie. Moet dit regtig waar nie mis nie. Skakel elke aand in. En as jy dan nou maar een skiep, luister maar op 'n ander geleentheid daarna, maar moenie dit nalat om dit te doen nie. Kom ons raak net eers stil voor die Here. Nou ja, vriende, op hierdie moment, kom ons raak stil voor die Here, en dan sluit ons oë, en ons bid saam. Ons Vader in die hemel, baie, baie dankie. Dankie, Here, vir dit wat ons in hierdie Pinksterreeks al geleer het, om te kan verstaan dat alles begin by U, en dat ons geloofsvolharding, Here, U genade in ons lewe is. Skom vanoggend en ons vra dat U asseblief weer 'n keer met ons sal praat, dat ons sal hoor wat U vir ons sê en dat U deur die Heilige Gees vir ons dinge duidelik sal maak. Dankie Here dat dit goed gaan in ons gemeente, dat mense nog nie siek geraak het van die virus nie. Here, ek weet en ons almal weet, dit is net genade. En daarom bid ons maar net, Here, hou U hand oor ons, oor elke ene van ons, kom ontmoet elke ene van ons waar ons is, en seën ons as 'n gemeente. Dankie Jesus, ons bid dit in U naam. Amen. Liewe vriende, ek gaan twee gedeeltes lees uit die Bybel uit. Die eerste ene is uit Johannes 15 uit. Johannes 15, vanaf vers 1 af. Ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot
aan mij wat niet vruchten dra nie, snij jy af, maar elkeen wat vruchten dra, snoei jy recht, zodat het nog meer vruchten kan dra. Jylle is al reeds recht gesnoei dier die woorde wat ek vir jylle gesê het, jylle moet in my bly en ek in jylle. Een loot kan nie uit sy eie vruchten dra, as hy nie aan die wingerdstok bly nie, en so ook jylle ook nie, as jylle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, jylle die loote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vruchten, want sonder my kan jylle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke loote by mekaar en gooi dit in die vuur en het verbrand. As jylle in my bly en my woorde in jylle, vra dan net wat jylle wil hê en jylle sal het verkry. My Vader word juist daardoor verheerlik, dat jylle baie vrugte dra en my disciples is. Die ander gedeelte wat ek gaan lees is uit Hebreërs 12 uit, Hebreërs 12 vanaf vers 1. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en volleinder van geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor oë wat so vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Ons lees eers tot sover. Vriende, ja, wat ons donderdag aand gehoor het, is wonderlik. Maar die vraag is natuurlijk, is dit die hele prentjie? Volharding is iets wat ons nie self moet probeer bereik nie. Die waarborg daarvan is nie ons eie sterk geloof nie, maar die Here op wie ons geloof gerig is. En dit is iets waarvoor ons op volkome vertrou en nie op onsself hoef te reken nie. As ons bely dat ons geloof eendag sal hou, is dit eintlik 'n belydenis oor ons Here se getrouheid en die goeie werk wat hy in ons begin het en dit eendag sal klaarmaak. Dit laat 'n mens baie rustig raak. Maar hoe ruim dit met ander gedeeltes in die Bybel? Wat dan nou van die gedeeltes waar daar vermanings is dat ek en jy in geloof moet volhard? Nou, in baie tekste word ons toch opgeroep om van ons kant af in die geloof te volhard, soos 1 Timoteus 1:19. Maar daar staan, hou vas aan die geloof en behou 'n goeie gewete. Die gedeelte wat ons vanaand gelees het, of vanoggend gelees het, Hebreërs 12:1, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Nou, lieve vriend, die klem in hierdie tekste word op ons verantwoordelikheid toch geplaas. Dit is ons wat moet vertrou, dis ons wat moet vashou in die geloof en die wedloop met volharding. Daarom is dit seker heeltemal billik om vanoggend te vra, staan hierdie dinge daar nou nie die een ding teenoor die ander ene nie? Die een kant God se trou wat daar is, dit wat ons gehoor het, en dan aan die ander kant ons wat moet volhard. Die vraag is of die een die ander ene gaan kanselleer. Gaan dit regtig bo alles in geloofsvolharding om wat God doen en nie wat ons doen nie? Of as die een dan nou nie die ander een kanselleer nie, is dit wat ons donderdag gehoor het nie 'n bietjie eensydig nie? Moet mens nie liever sê dat volharding en geloof deels Godse verantwoordelikheid is en 'n deel my verantwoordelikheid nie? Met ander woorde, iets soos 50% Godse deel en 50% my deel. Nou dit is 'n baie belangrike vraag. Want jy sien, ons dink baie keer wat God doen en wat ons doen, amper iets soos 'n 50-50 vennootskap is. Aan die ander kant weer, sonder dat ons dit besef, dink ons baie keer dat God se aandeel is net beperk tot die eerste deel van my geloofslewe. Met ander woorde, die Here red ons, en daarna is dit my vermoëns, my verantwoordelikheid om by die wenpaal uit te kom. Nou, as dit sou waar wees, dan word donderdag se boodskap eintlik heeltemal gekanselleer, as ons geloofsvolharding so verstaan.
As ons so dink, dan word geloofsverharding op die end weer ons verantwoordelijkheid. Maar jy sien, dan hang het nou weer een keer van ons geloof af. Dan hang het af van ons getrouheid. En weet wat gebeur, dan begin ons twyfel en dan is al ons sekuriteit weg. Want as ons eerlijk is met mekaar, dan weet ons mos nou, die hart is bedrieglik. Dit sê Jeremia 17, as ek het reg het, vers 9 het vir ons. Daarom moet ons die Bybelse vermanings om te volhard in die regte lig en perspektief sien. Ons moet dit verstaan binnen die hele raamwerk van hoe die Bybel oor God praat en sy werk in ons levens. Jy sien, as ons dan nou so kyk, dan sien ons, die Bybel praat nergens van Godse werk in ons levens en oor Godse aandeel in ons verlossing as 'n eerste fase nie. Met ander woorde, daar word nooit die indruk geskep dat Godse aandeel in 'n stadium verby is en dat het daarna die klem op my en jou val nie. Die Bybelse boodskap is juis, God wat sy genade werk in ons begin het, sal dit op die eind in ons voltooi. Dit is hoekom die Hebreërs praat van Jesus as die begin en die volleinde van ons geloof. Daarom sê 1 Korintiërs 1:30, aan God is dit te danke dat julle met Christus verenig is. Hy het vir ons die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom soos daar geskrywe staan, die wat wil roem moet in die Here roem. Dit sê baie duidelik vir ons, dat God juis elke tree en elke fase van die geloofpad saam met ons stap. Hy is elke deel van hierdie pad saam met ons. Dit is hoekom daar Paulus met soveel sekerheid in Filippense 1:6 sê, ek is veral daarvan oortuig, dat God wat die goeie werk in julle begin het, dit eindtyd sal voer, en het sal volleindig op die dag wanneer Jesus weer kom. En dit is hoekom Jesus self sê in Johannes 10:27 en 28, my skape luister na my stem, ek ken hulle en hulle volg my, ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie, niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Dit is hoekom David sê in Psalm 16:8, omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. God is die waarborg vir sy volharding. Met ander woorde, in ons geloofslewe is dit nie eers God en dan ons nie. Of God bly nog steeds betrokke, maar die helfte van die verantwoordelikheid is nou ons nie. Vergifnis, sonde, bekering, oorwinning oor sonde, as ook om te bly lewe as 'n kind van die Here, is van die begin tot die einde Godse werk in ons lewe. Maar my liewe vriend, kom ons stop die lorry ook nou net daar. Want jy sien, ons het 'n verantwoordelikheid. Anders is die teks om ons nie daar gewees nie. Maar ons moet die aard van ons verantwoordelikheid reg verstaan. Want dit beteken nie, ons het geen verantwoordelikheid nie. Ons kan nie nou maar net rustig agter oor sit en niks doen, en dan nou dink dat God ons nou automatisch gaan bewaar op hierdie geloofspad wat ek en jy loop, en dat ek en jy nooit van dit af sal afdwaal nie. Ons het 'n belangrike verantwoordelikheid, en dit is waaraan die Bybel ons wil herinner. Wat nou saak maak is dat ons die aard, die karakter van hierdie verantwoordelikheid mooi verstaan. Wat is dit? Ons moet bly lewe in hierdie nuwe verhouding met God, waarin ons op grond van Jesus se verlossing staan. Met ander woorde, Jesus het ons verlos en nou moet ek en jy bly lewe in hierdie nuwe verhouding. Dis hoekom ek gelees het in Johannes 15. Met ander woorde, wanneer die Bybel aan ons die sekerheid gee, dat ons op grond van die getrouheid van God in ons geloofslewe sal kan bly volhard, dan is dit 'n versekering wat my en jou nooit losmaak van hierdie unieke verhouding waarin ons tot God staan nie. Hy in ons en ons in hom. Daarom moet ek en jy in Christus bly. Want wanneer ons hierdie versekering losmaak van hierdie verhouding, dan maak ons op die ou einde self los van God.
ons verantwoordelijkheid, die Bijbelse opdracht, is juist om in geloof saam met God te leven. En dit is daarom dat wanneer die Bijbel ons verseker en vermaan, staan het nooit teenoor mekaar nie. Dit vorm deel van diezelfde geheel. Want ons het een definitieve verantwoordelijkheid. En hierdie verantwoordelijkheid is niet iets zelfstandig wat ons nou doen, nadat God sy kant gebring het. Van die begin af is Jezus die enigste bron, die waarborg van ons volharding. Ons verantwoordelijkheid is om volhardend in een verhouding met hom te leven. Ons verantwoordelijkheid, met andere woorden, ons aandeel, is om al hoe meer op God te focussen. Ik wil jou niet verloren, kom en stel het eenvoudig. Jezus neem nie ons oor een groot en diep kloof wat ons van God skei en sê, nou moet jy self verder regkom nie. Dan zou volharding iets wees wat ek en jy op ons eie moest doen, selfstandig. Dan zou ons nooit zeker kon wees dat ons in die hemel sou kom nie. Want wie kan so zeker van homself wees? Dit werk anders. Hy neem ons oor die eerste groot kloof, maar dan los hy ons nie. Want het is ook net hy wat ons oor elke struikelblok en kloof in ons leven kan neem, op pad naar die hemel toe, oor elke beeld van swaarkry, beproevings, versoeking. Hy is die waarborg dat ons aan die kant sal uitkom. Ons verantwoordelijkheid is wat ons moet doen is, ons moet juist bij hom bly, altijd samen met hom loop, dat ons in Christus bly, soos hy het sy disciples vertel het. Nou, dit is nou lekker theologie. Dit is wonderlijke theologie. Maar wat behels dit nou hier die verantwoordelijkheid praktisch? Hebreeën 12 stel het baie duidelijk. Jezus, die begin en volleinder van geloof. En dan in diezelfde asem sê hy, hou hom voor oe, dan zal jullie niet geestelijk moe word en uitsak nie. Omdat hij die enigste waarborg voor volharding is, is het ons verantwoordelijkheid om op hom gefokus te blijven, om uit zijn kracht te leven. Dan heet ons die belofte dat ik en jij niet zal moeg worden of uitzakken in hierdie reesies van die leven. Dus die reden hoekom die Bijbel ons voortdurend oproep om werkelijk ernst met die Bijbel te maken. Want je ziet dus net wanneer ik en jij ernst met die Bijbel maak, dat ons leer om te focussen op God en om te leer leef uit zijn kracht. Daarom, dus net wanneer ik en jij huisgodsdienst hou, persoonlijk die Bijbel lees, persoonlijke Bijbelstudie doen, Bijbelstudie samen met ander doen, dat ons leer om te focussen op God en dat ons leer om te leef uit zijn kracht. Hoekom? 2 Timotheus 3:16 sê dit so duidelijk voor ons. Hier die woord, met andere woorden, die Bijbel, het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestrijden, verkeerd hier die rechte cel en die rechte levenswijze te kweek, zodat die man, en ek wil sommer inlas, die vrouw, wat in dienst van God staan, volkome voorbereid en toegerust sal wees vir elke goede werk. Om diezelfde reden is my en jou gebedslewe net so belangrijk. En die gemeenschap van gelowiges, waar ons als gelowiges saamkom, wat ons ongelukkig niet op hierdie tyd kan doen nie, maar ons gaan weer. Dit is hoekom dit so sterk gesteld wordt in Hebreërs 10:23. Laat ons stijf vasthou aan die hoop wat ons bely, want God is getrouw. Hij doen wat hij beloof het. En dan volg hij direct daarna. Laat ons dan ook naar mekaar omsien door mekaar aan te spoor tot liefde en goede daden. Ons moet nie van die samenkomsten van die gemeente af wegbly, so sommige die gewoonte het nie, maar mekaar aanmoedig om daarin te gaan, en des te meer naarmate julle die oordeelsdag sien naderkom. Maar dit moet ons baie mooi verstaan, al hierdie dinge, Bijbelstudie, gebedslewe, eredienste, gelowiges wat met mekaar kom, is nie maniere waarop ons nou probeer om selfstandig seker te maak, dat ek en jy tot op die einde sal volhard nie. Dit is die wettiese voorskrifte wat ek en jy moet probeer nakom nie. Dit is maniere waarop ek en jy oefen om al meer te leef vanuit hierdie verhouding waarin Jezus ons tot God gestel het.
Paulus sê dan toch, ons moet oefen om in die geloof te leven. En dit is die manier hoe ons doen. Dit is bloot maniere waarop ons leer om al hoe sterker vast te hou aan Jesus, as die enigste waarborg vir ons volharding. Dit is die enigste manier waarop ons groei in ons zekerheid. Dit is die enigste manier waarop ons elke dag leer leef uit Jesus, in plaas van daarvan dat ons op ons eie vermoë staat maak. En hier is een baie belangrike ding. My lieve vriend, as jy dit verwaarloos, of as jy dit nie belangrik genoeg ag nie, of nie regtig aandag aangee nie, dan gee jy eintlik daarmee te kenne. Ek kan op ander maniere volhard, as die manier waarop Jesus sê dit is moontlik. As jy dit doen, dan begin jy, want jy sien as jy dit doen, dan begin jy al meer op jouself vertrou, in volharding en geloof, en dis baie gevaarlik, sê 1 Korintiërs 10:12. Want wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. En juist hierdie waarskuwing is gerig aan mense wat nie in hierdie verhouding bly leef en bly groei nie. En daarom op die ou einde al hoe meer op eie krag vertrou. Die kans dat jy gaan val in die geloof word dan 'n werklikheid en ons gaan dit sien. Dit is moontlik. En dis hoekom hierdie rede waarom Hebreërs Christene oproep om op mekaar te kyk. Ons moet na mekaar kyk, ons spoor mekaar aan om in hierdie verhouding te leef en te bly groei. Want ons kan nie op ons eie nie. En dit gebeur baie makliker as wat die mens het besef om agter te raak. Ons begin so makkelijk op eie geestelike krag te vertrou, of ons eie geloofsvertroue of vertonings van die verlede in plaas van Jesus. Daarom aan moet ons mekaar gedurig herinner. As mens nou al hierdie dinge kan saamvat, dan beteken dit dat hierdie versekering van volharding, en as een mens het reg verstaan, nooit kan lei tot een geestelike traagbeinhartigheid, of tot de houding van alles is nou maar reg, en ek is alright, ek gaan hemel toe, en dit is hoe dit is. My saligheid en my volharding is gewaarborg, en nou kan ek maar leef soos ek wil nie. Dit werk nie so nie. As jy so dink, dan verstaan jy wat die Bybel sê nie. En vriend, dit is slechts binnen in hierdie raamwerk wat een mens kan sê, eenmaal kind van God, altyd kind van God. Want as jy in Jesus vashou en uit sy krag leef, kan jy seker wees dat jy in jou geloof sal kan volhard. Met ander woorde, as ons bely dat ons altyd 'n kind van God sal wees, dan is dit eintlik maar 'n uitdrukking van 'n verwondering oor hierdie liefde wat die Here vir ons het, sy trou in ons lewe, en ek het hierdie begeerte om in hierdie verhouding met hom te bly leef en te bly groei. En daarom wil ek vir jou vra, kom ons gaan uit en ons gaan maak moeite daarmee, kom ons gaan maak moeite om uit hierdie verhouding uit te lewe, dat ons in Jesus sal wees, hy is in ons en hy lê ons, maar ons het 'n verantwoordelikheid en kom ons kom dit na. Kom ons gaan maak erns met ons Bybel, kom ons gaan maak erns met ons gebedslewe, kom ons gaan maak erns om saam met ander kinders van die Here saam te kom, sodat ons mekaar op die pad kan hou. Want die Here kom weer, hy het opgevaar, maar hy kom weer, en dan kom haal hy ons. Ek gaan dit so reël, dat ek gaan die gebed doen, en dan die seën van die Here uitspreek, en dan gaan ek weer hê, wil hê dat jy weer na die lied moet luister, dis ons Pinksterlied hierdie jaar. Aangrypend van Robin Maak, as ek het reg het, maar ek gaan dit nou nie vooruitloop weer nie. So kom ons raak stil voor die Here, en dan bid ons saam. Ons Vader, wat in die hemel is, Here, baie dankie. Dankie vir dit wat U in ons lewe doen. Dankie Here, dat U ons nie aan onsself oorlaat, en dat ons, nadat U in ons harte gewerk het, en ons kinders geword het van U Here, dat ons nou eweskielik alleen moet aansikkel nie, want Here, ons ken onsself. Ons weet hoe bedrieglik is ons harte. En daarom kom ons en ons vra vir U Here, kom ons ook tegemoet om as U kinders te lewe, om in U te bly. Help ons om gefokus te bly op U, Here Jesus, dan weet ons, ons sal nie moeg word en uitsak in hierdie lewe nie. En ons het dit so nodig in hierdie tyd, Here, waarin ons lewe, U weet het. Daarom kom ons swakheid tegemoet, maak ons sterk, Heilige Gees, kom raak ons aan. In Jesus naam. Amen.
Lieve vriend, ek bid die Here se seën vir jou toe vanaand. Mag God wat vrede gee, jou toerus met wat goed is, sodat jy sy wil kan doen. Mag hy deur Jesus Christus in jou tot stand bring wat vir hom aanneemlik is. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Guide me, O thou great Jehovah, pilgrim through this barren land. I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Bread of heaven, feed me now and evermore. Feed me now and evermore. Open thy the crystal floor.